Dit is goeie Vrydag. Dit is die dag dat die Christendom reg oor die aarde stil staan by Jesus se kruisiging. Dat ons dink aan die rede vir ons bestaan as gelowiges, Christus as ons enigste hoop, die Here wat die kruis moes aandur sodat jy en ek vir altyd kan leef. Kom ons bid saam. Jare baie dankie dat ons ook op hierdie Vrydagoggend wat vandag vir ons bekend staan as 'n goeie Vrydag, maar wat vir u die dood Vrydag was. Dankie dat ons op hierdie dag u kan aanroep omdat u ook lewe en tot in ewigheid lewe. Breek ook vandag met ons lewende brood uit die woord. Amen. Jesus se aankoms in Jeruselem het vreugdevol beleef saam met duisende ander pelgrims uit Galilea en baie ander plekke op die aarde het hy in Jerusalem saam sy disippels aangekom soos wat ons gehoor het verlede sonderdag was hulle bang en benoud hulle het gehoor die seun van die mens kom Jerusalem toe om te sterf nie minder nie as 3 keer het Jesus dit aangekondig. Maar nou, nou wag daar 'n verrassing op. Die Sondag dat Jesus so van die Olyfberg se kant af kom. Hoor ek in Markus 11 dat hy skare uitgeroep het. Markus 11 vers 9. Prys hom, loof hom wat in die naam van die Here kom. Geseend is ons voorvader Dawid se koninkryk wat aan die kom is. Prys hom in die hoogste hemele. Toe sing die skare vir Jesus Psalm 118 vers 26 toe. Die seun van die koning het in sy Vader se aardse hoofstad aangekom, Jerusalem, die stad van Dawid, die stad van God. Die Messias is hier. Net dalk het die disippels hulle harte vasgehou. Net dalk sou dit nie soos wat Jesus gesê het 'n lydingstog gewees het nie maar 'n oorwingstog en nou is hy in die stad en die skare juig en almal is bly sonderdag is hier palmsondag soos jy en ek dit ken deur die kerkgeskiedenis heen omdat die palmtakke voor ons Here Jesus gegooi is daarna het Jesus teruggekeer Betanië toe vertel Markus ons en die volgende dag so lees ek in Markus 11 vers 12 die maandag het dan weer sydegedraai. Jesus het weer in Jerusalem aangekom en ek lees in vers 15 dat hy reg het na die tempel toe is die maandag. En daar het hy die mense op die tempelplein gekry, die bekende verhaal waar hulle in die tempelplein geld omgeruil het. Want jy kon nie met ehm um, jou geld wat jy vanuit die buiteland gebring het uh, in die tempel handel dryf of diere koop om daar te offer nie en jy moes daar tempelgeld kry en daar het die mense hulle wins te gemaak en dit het Jesus baie ontstel dat die tempelterrein wat 'n plek van aanbidding is of moes wees eintlik nou 'n besigheidstransaksieplek geword het en dan dan uh, gooi hy hulle tafels om en dan kom hy daartoe en doen wat wat die profete van die Ou Testament baie kere gesê het Jeremia in Jeremia 7 gesê het, dat die tempel die plek is wat eintlik duisternis is 'n donker spilonk van sonde geword het. En waaroor Malagi in Malagi 1 uitgeroep het dat die tempel eerder gesluit moet word omdat God nie meer luister en kyk na wat daaraan gaan nie. Dit is vir hom te skokkend by wyse van Spreuke. En nou kom Jesus en nou hy sê wetspunt. Hierdie gebou het sy loop geloop en het sy doel uitgedien. Dit is klaar. Jesus skakel die ligte af. En toe besluit die godsdienstige leiers vers 18 van Markus 11 dat hulle plan moet maak om hom dood te maak. Bid jou dit aan. God se seun is in die hoofstad van die godsdienst van Israel en die godsdienstige leiers sê: "Maak hom dood, maak hom stil, kry hom eenvoudig uit die pad." en toe toe die volgende dag toe Jesus weer in Jeruselem kom die Dinsdag so lees ek in Markus 11 vers 22 was die lang messe uit die top godsdienstige leiers het op hom toegesak soos soos valke soos aasvoëls om hom vas te vra uit te vang in 'n hoek in te weef en uh, het ons die een stryd gesprek wat hulle aannoop met Jesus na die ander en uiteindelik Uiteindelik vertel Jesus 'n verhaal, 'n gelykenis wat sy doodsvonnis finaal verseël. As hy vertel van die eienaar wat 'n wingerd het wat hy uithuur hier aan huurlinge en hulle betaal nie. So lees ek in Markus 11 daar 8, Markus 12 vanaf vers 1 af tot by vers 12. En uiteindelik stuur die eienaar sy oudste seun en dan vermoor hom. En dan hoor die godsdienstige leiers van Jeruselem. Jesus sê hy is die enigste seun van God. Hy is die Messias. En dan is dit verby. En dan hoor ek weer 'n keer Markus 12 vers 12. Hulle toe na plan gesoek om hom te laat vang, want hulle het geweet dat hierdie gelykenis op hulle sin speel. Op Maandag en Dinsdag is die lang messe uit dit wat paasfees moet wees dit wat die uittog van die israeliete uit egipte moet herdenk verander ja hier op ons kalender inderdaad ook in die eerste week van april rond um in 'n nagmerrie daar in die jaar 30 na Christus en terwyl ons Here Jesus daardie vry daardie dinsdag deurbring um, op die tempelterrein besig om te leer en om die godsdienstige leiers op hulle foute te wys en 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 te vertel van van die feit dat daar swart tye kom Markus 13. Das die is die plan gesmee is die gietvorm gegeet is Jesus se dood beplan. En dan lees ek soos wat ek aanblaai na die Woensdag toe in Markus 14 terwyl Jesus in Betanië bly dat Judas Iskariot prys gaan maak. Asof dit nie erg genoeg is dat die godsdienstige leiers van Jerusalem besluit Jesus moet stilgemaak word nie, lees ek hoe dat Judas in Markus 14 vers 10 die hulp van die, die priesterhoof te gaan aanbied het om Jesus in die hande te kry. Toe hulle dit hoor, was hulle baie bly en het hulle beloof om hom te betaal. Hulle toe na die regte geleentheid gesoek. Ja natuurlik, ehm um, onthou daar was nie fotos en kameras nie en hierdie ouens het nie vir Jesus altyd gesien nie. En let geweet daar is baie mense en nou kry hulle 'n binnenkring verraaier. En soos wat die ander evangelies Matteus 26 en Lukas 22 vir ons vertel was die prys wat hulle beding het, die prys wat gewoonlik vir 'n Joodse slaaf betaal is, 30 silwerstukke. Ek sal hom verkoop vir die minimum prys wat 'n Joodse slaaf is. Dis wat Judas Iskariot besluit Jesus werd is. Kom ek verkoop hom soos 'n slaaf. Kom ek lewer hom uit aan die godsdienstige leiers vir die minimum loon wat 'n slaaf kos. Kom ek laat dat God se seun stilgemaak word. Hy's net 'n verleentheid hier in Jerusalem. Hier waar dinge prim en proper is. Hier waar die wet, in die tempel, in die fariseërs en die priesters en die priesterhoofde en die Joodse raad is. Hier waar godsdiens mooi uitwerk, waar alles in plek is. Kom ons kry hierdie oproermaker, hierdie een wat die tempel ontheilig, hierdie een wat wat die tafels omgooi, hierdie een wat gelykenisse verhale vertel dat dat die godsdiensdige leiers hom gaan vermoor kom ons kyk maar die pad. En dan die Woensdag terwyl die vrou daar in die in die eetse plek waar Jesus en sy disippels sit by uh, die huis van Simon die Melaatse die diurolie oor hom uitgooi en Jesus sê dat um, sy hom voorberei vir sy begrafnis en dat die hele wêreld oor hierdie vrou sal praat het Judas klaar sy plan gemaak. En dit bring ons by die Donderdag die dag vir die voorbereiding van Pasga, die grootste ete, die uittogete, die Exodus 12 en verder ete om ons te herinner. Die Jode terhinder hoe God die Israeliete uit Egipte gevat het. Doen Jesus nog 'n verrassende ding. Kom en stel hy 'n nuwe ete in. Markus 14. Asof dit nie al erg genoeg is dat hy vir sy disippels sê hy gaan doodgemaak word nie kom hy en hy fee die belangrikste ete wat Israel ooit kan vier, die Paasfees van die tafel af. Nee nee, Jesus degradeer nie die Paasfees op nie, hy vervang dit. Ek sukkel al altyd te loop om te verstaan hoekom Christene in hierdie tyd altyd 'n Paasmaaltyd eet sonder om vir mekaar in dieselfde asem te sê. Dit is ook vervang deur die Jesusmaaltyd want baie kerke vier paasmaaltye en dis okey mits jy net weet die paasmaaltyd is nie meer die ete nie Jesus se liggaam soof leer Markus 14 vir my die donderige aand waar hy sê neem en eet vers 22 dis my liggaam wat net nou maar vir julle gebreek gaan word Jesus het nie gejog natuurlik kan hy nie maar die disippels het nog dalk gehoop hy sal dalk nog 'n ander pad kry maar Die dood lê voor my, my liggaam gaan vir julle gebreek word, sê hy die donderig aan. En my bloed gaan vir julle vloei. En toe begin alle lyding en alle erns. Toe sy Jesus getsemani toe daardie dondernag, nadat Petrus gehoor het hy gaan hom verloën. En daarin getsemani, so vertel Markus 14 vanaf vers 32, vir ons het Jesus ten bloede gesweet en gebid dat die beker kan verbygaan. Dit is geen grap nie. Jesus is ook ten volle mens. Al is hy die seun van God, al is hy die seun van die mens, al is hy die woord wat vlees geword het van alle ewigheid af. Lê hy, lê hy ten volle. Soos die Hebreërs skrywer sê, Hebreërs 4, moes hy in alle opsig dan ons gelyk word, uitgesonder die sonde. Hebreërs 2 ook. Moes hy 'n barmhartige, jammerhartige hoofpriester wees wat weet wat dit is om te ly moes hy volmaak gemaak word soos wat die Hebreërs skrywer sê al is hy volmaak sodat hy ervaar wat jy en ek deurgaan en toe verraai Judas hom met 'n besoen toe die beker nie verbygaan nie want Jesus sê nie my wil nie maar u wil daardie groot woorde van Markus 14 vers 36 die dondernag en dan word hy verraai met 'n besoen dieselfde soen wat liefde en deernis en vriendskap uitdruk word deur Judas verraaderlik gebruik en Jesus is met eens in die hande van die godsdienstige leiers voor die Joodse raad en Petrus verloen hom en nou jongman miskien markus hardloop kaal weg en dit is vals Jesus is ewe skuldig alleen almal wat gesê het hulle sal by hom staan val soos soos verloenaars vat hulle die pad en los Jesus alleen. En uiteindelik vra die hoë priester wanneer hy man tot man voor Jesus die seun van God staan in Markus 14 vers 61. Sê nou vir ons eens af altyd, wie is jy? Is jy die Christus? Die seun van hom aan wie die lof toe kom? Ek is, het Jesus gesê. Jaai sal die seun van die mens sien sit aan die regterrand van hom wat magtig is van ryk kom met die engele in die hemel. Hier staan die twee verteenwoordigers. Jesus die bringer van God se koninkryk en die hoofpriester, die stagnante leier van 'n sterwende koninkryk wat sy doel uitgedien is 'n gebou wat gesneeu word het 'n tempelterrein wat hy diens gestel is en die beste wat hy kon doen is sê kruisig hom en hulle spoeg op Jesus en hulle slaan hom party het begin op hom te spoeg wat jou dit aan spoeg wat op hom val hulle het sy oë toe gebind hom met die vuis geslaan wreed aardige mishandeling treffie Jesus nie nie deur die maffia nie, nie deur die hijackers wat ook in Suid-Afrika rondry nie, nie deur die straatboewe nie. Dis die godsdienstige elite van die stad wat hom aanrand, wat hom mishandel en Petrus wat hom verloof. En uiteindelik so vertel Markus 15 ons, daardeur die donker nag, vroeg Vrydagoggend word hy voor die Romeinse goewerneur gesleep, Pontius Pilatus, want Palestina en die hele Judea was onder die beheer van die Romeine. En Pilatus is die Romeinse keiser Vergh ehm um, goewerneur, prefectus vanaf 26 tot 36 na Christus. En en hulle het daagliks altyd op om te kom bly dalk daar in die Burg Antonia of miskien in Herodes se paleis daar in Jerusalem tydens die groot feeste. En daarom is Pilatus daar. En daarom verwag die Romeine die Jode niks minder as se kruisiging. Pilatus wil nie. Maar hulle laat hom geen keuse nie. Dis Johannes wat ons in sy evangelie vertel dat dat hulle Pilatus afdreig en sê jy's nie 'n vriend van die keiser nie. En dan skrik hy en uiteindelik sê hy laat hom dan maar kruisig. En uiteindelik albiet hy Barabbas aan, is die skare sy enigste oplossing kruisig hom. Kruisig hom. En so sê ek altyd sê wat 'n ironie dat die eerste persoon met wie Jesus plekke ruil daar by die kruis is Barabbas wat in arameeus beteken seun van die Vader Barabbas. So die seun van God ruil plekke met 'n misdadiger letterlik en red hom. En dan as dit die soldate se beurt lees ek in Markus 15 vanaf vers 16 wat die mantel oor hom druk aan hom hang die kroon op sy kop trek om slaan en om spoeg. Hierdie was geen ligte mishandeling nie. Ehm um, gewoonlik was die gebruik gewees in die Romeinse tyd laat ehm um, omringende volke soos die Egiptenare en die Edomite dat ehm um, hulle waarskynlik deel was van die Romeinse soldate wat hier Moses diens doen. Jy het eintlik nie 'n keuse gehad nie as Rome jou land beset het. Moes jy ook vir hulle gaan oorlog maak of hulle maak jou dood in Egipte naar en Edomiet kon nie wag met hulle hande op 'n Joodse persoon te lê nie. So hierdie mishandeling was skrikwekkend. Eers het die godsdienstiges hom geslaan en nou die soldate. En dan die Vrydagoggend 9uur. Is dit houtkruis toe. Die vervloekte kruis, die kruis wat bedoel is deur Rome om hulle vyande op die wreedste denkbare manier te laat sterwe. Ons het al vir mekaar gesê dat kruisigings brutaal was, grotesk was, makaber was. 'n Orgie was van bloed en wraak en wreedheid. En die Romeinse offisier aan diens by so 'n kruisiging moes sorg dat dit 'n skouspel is van van bloed en dood. En dit gebeur ook wanneer Jesus vasgekap word tussen twee misdadigers. En wanneer hy uiteindelik daar hang en gespot word kom kla nie af nie. En in daardie oomblik is God se seën alleen, dood alleen. Soveel so dat hy uitroep 3:00 middag. Eloi, Eloi, lema sabachtani, vers 34 van Markus 15. Here my God, hoekom het U my verlaat? Die groot woorde wat ons het uit Psalm 22 vers 2. En dis nadat dit donker geword het hier van 12:00 die Vrydag af. Soos ek altyd sê waar God die son afgesit het bo hierdie wêreld, maar die son kan nie skyn nie as die seun sterf. The sun cannot shine when the sun dies. God se die son af. Sy trane heil die wêreld donker. Om te dink dat soos Paulus dit sê in 2 Korintiërs 5, hy wat geen sonde het nie in ons plek as 'n sondaar behandel is. Om te dink soos Paulus in Galasiërs 3 sê dat hy wat nie 'n vervloekte is nie die vloek van die wet moes dra sodat ons vrygespreek kan word. Om te dink dat hy wat ehm um, die magte van die bose moes aandurf 'n triomftog op hulle eie terrein moes hou soos Paulus in Kolossense 2 sê. Om te dink dat hy ons wat sy vyande is soos Romeine 5 sê daartoe sy vriende moes maak op so vrede manier want in daardie oomblikke wanneer God die son afsit en wanneer die dood op Jesus toesak in daardie oomblikke word hy die groot plek ruiler my sondes my lewe in ruil vir sy vryspraak en vir sy lewe en dan dan blaas hy sy asem uit vers 37 van Markus 15 dan sterf hy Dis Lukas wat vir ons vertel dat sy laaste woorde nie is dat hy God verlate is nie in u hare arms gee ek my gees oor. En dis Johannes wat ons vertel dat Jesus uitroep ek het gewen dit is afgehandel tetelestai die bekende Griekse woorde. En so sterf hy Jesus. Doodloop straat donker Vrydag. Maar dis 'n goeie Vrydag want daar Word Barabbas se lewe gered en meer as dit. Toe hy sy asem uitblaas en die tempel se voorhang sal skeer om te sê God bly nie meer in daai gebou nie. God se goedheid stroom nou in die wêreld in. God het 'n nuwe pad begin, 'n nuwe koninkryk. Maar roep die Romeinse soldaat, die offisier wat aan die hoof was van die kruisiging uit. Ons het 'n fout gemaak by wyse van spreuke. Hierdie man is die seun van God. Hierdie man is die seun van God. Ons het God doodgemaak. Ons het God vermoor. Hoe ondenkbaar dit ook al klink. Ons het God stilgemaak. Ons het God uit sy eie wêreld verban. Wee ons, wee ons, wee ons. En nog erger, hier staan jy en ek op Goeie Vrydag. En jy en ek weet, dis ons. Dis ek wat Jesus hierdie prys gekos het. Hy die sondelose ons al my gemors vat. Hy die regverdige moes al my onreg vat. Hy die heilige moes my onheilige lewe dra. Hy die seun van God moes my wat 'n vyand van God is op sy skouers stel. Hy wat tot in ewigheid lewe en van ewigheid af lewe, moes my wat dood is in my sonde op sy skouers stel. Hy wat sterk is, moes my wat swak is red. Hy wat wat die seun van God is, het alles betaal. Sy doodloopstraat word my lewenspad. En daar by die kruis terwyl dit Vrydag is en Jesus sterwe en ek met verwagting uitsien na Opstanding Sondag want hier's die goeie nuus die kruis en die dood kan hom nie hou nie. Die die seun van God was te sterk en dis die hoop wat ons Sondag met mekaar gaan deel. Maar in daardie oomblikke moet ons Vrydag eers breek en net by die kruis staan en sê o Heer, o Heer, dit is ek. Dit is ek wat die groot sondaar is. Dis eintlik ek wat daai spykers deur die hande laat kap uit en deur die voete. Dit is ek wat gemaak het dat u moes sterwe. Ek was deel van daai skare wat geskree het kruisig hom. Kruisig hom. O Heer Ek kan net saam met die tollenaar van Lukas 18 so op my bors slaan en sê: "Hé hey, genade vir my, armsalige sondaar wat ek is." Ek kan net soos Petrus en Lukas 5 voor die Heer val en sê: "O God, gaan eintlik weg van my. Ek is 'n sondige mens. Ma'n moet asb lief nie. Kan ek net aan die klee raak? Kan ek net vir 'n oomblik by u genade kry? Kan ek net saam met die man aan die kruis langs hier in Lukas 23 sê dink aan my Here kan ek net saam die Romeinse offisier uitroep u is die seun van God want dan breek kan nuwe lewe aan dan as u sterwe aan die kruis 'n miljoenmal 'n trilljoenmal die moeite werd dat daai ook vir my plek is dat jy ook vir my nie vergeet het nie dat jy ook vir my nie afgeskryf het en uitgeskryf het nie dankie Here dankie my naam opskryf in die boek van die lewe dankie dat u u naam op my graveer dankie dat ek watte son daar is omdat ek nou glo verander in 'n kind van God kyk wat 'n er groot genade dit aan ons bewys kyk hoe groot is die liefde die ware liefde o God wat u het is nie maar net 'n algemene liefde nie hier by die kruis sien ek liefde in lewende lywe hier sien ek wat u liefde hier gekos het hier kan ek 'n loflied sing hier kan ek jubel en juig hier kan ek my hande ophef en sê loof die lewende God want ons wat dood was ons gaan lewe tot in alle ewigheid amen dankie Here vir die kruis dankie Here dat dit al het dit u alles gekos en my niks gekos nie dat dit vir my vir ewig lewe gee aan u al die eer dat hierdie Vrydag wat u dood gekos het ook goed eindig. Daarom kan ons uitsien na opstanding Sondag, dat nie net die kruis kaal is nie, maar dat die graf ook leeg is. Dankie dat u leef tot in alle ewigheid en ons saam met u. Amen. Wat 'n vreugde om op hierdie Vrydag saam te reis. Môre is dit stil Saterdag dat ons rou oor ons Here Jesus, maar hou moed. Opstanding Sondag is op pad. Sien mekaar dan. Vrede vir jou.